Dit gaan eintlik maar oor observasies oor kerkwees. So 'n bietjie die vraag wat het van die kerk geword, maar daar is ook so daar is baie frustrasies, maar daar is ook verwondering en ook mooi goed wat 'n ou raak sien. En ek vertel 'n klomp mense se stories van die ou op Sunnyside wat ek op die straat ontmoet het, tot die nonne in Calcutta, tot die ou wat ek in Nepal ontmoet het, en ek voer gesprekke en onderhoude met Heidi Baker en Shane Claiborne, Vader Maximus L. Anthony, wat vir jou dalk net wys hoe hoe divers die boek in 'n sekere sin is. Ek kies nie vir een teologiese tradisie nie. Ek dink nogal die kerk in Suid-Afrika of kerkwees in Afrika is nie wit of swart nie. Dis wit en bruin en swart en blou en geel en groen en oranje. Dis mooi en dis lelik, dis goed en dis sleg. En ek hoop as jy die boek lees gaan jy iets daarvan raak sien. Dis 'n subjektiewe kyk van my kant af. Dis 'n Jaco Strydom confession oor kerkwees en jy het waarskynlik jou eie confession. En die boek is eintlik 'n uitnodiging om saam te gesels en saam te dink. Ek dink hierdie boek gaan iemand se lewe verander nie, maar dit kan dalk 'n gedagtespaak by een of twee mense.